Wat ek kan nog sien, jy gaan na daai baan. Daar, waai die een deel af. Gaan na daai baan. Hy moet stop nou. Hy moet onder die brug gestop het nou. Daar gaat hy af. Kyk. Maar as hy stop... Hy moet dwars drijf, Frans, maar hy kan nie net ek nou nie nou. Stop, ek kan nie langsom nou voorbij gaan nie, hoor. Ja, ek kies. Hy moet sy hazard antwoord, wat daar was hier nou. Woi, yes! Frans, hou so dat ek kan opneem. Wat help het aan jy? So te sê daarmee in. Oh, wat doen. Oh no. Die arme man, hy het nie kans gehad.